Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Woensdag 18 Februarie, die begin en eersgeborene. Kom ons open met gebed. Liewe Vader, leer ons om asseblief nie net te hoor nie, maar te leef wat U vir ons sê. Seën asseblief hierdie tyd wat ons saam met U spandeer. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Lees Kolossense 1 vers 18. Wat is die verband tussen die gedagte dat Christus die hoof en die begin is? Ons lees Kolossense 1 vers 18. En hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente, hy wat die begin is, die eersgeborene uit die dode, sodat hy in alles die eerste kan wees. In Hebreëus is die woorde hoof en begin verwant aan mekaar. Die eerste gebruik van die woord begin in die skrif word in Genesis 1 aangetref. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Jesus is die hoof van die mensdom en van die kerk, nie net as gevolg van sy vleeswording nie, maar ook omdat hy die skepper is. In die Grieks het die woord vir begin 'n uitgebreide betekenis. Hier verwys begin na Jesus as die bron en die oorsprong van die kerk, soos gelees in Kolossense 1 vers 18, en daarom is hy die hoof van die kerk, net soos hy die begin of oorsprong van die skepping is. Jesus is nie net die oorsprong in terme van die totstandkoming van die kerk nie, hy is ook deur sy opstanding uit die dood, die oorsprong van die nuwe skepping. Romeine 6 vers 3 en 4 sê vir ons: Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Omdat die loon van die sonde die dood is, toon sy oorwinning oor die dood ook sy oorwinning oor sonde en sy mag om ons te herskep na sy beeld. Dit demonstreer hoekom hy die eersgeborene uit die dood is. Sien Maandag se studie vir die betekenis van eersgeborene. Sy opstanding het voorrang as die voortreffelikste, al was dit nie die eerste een nie. Moses het eerste opgestaan en dit is hoekom die duiwel 'n woordestryd oor sy liggaam gehad het. Lees gerus Judas 9. Sonder Christus se opstanding sou niemand anders uit die dood opgewek kon word nie. Dit is ook nuttig om hier kortliks al die redes wat Paulus gegee het vir die voorrang wat Jesus het te hersien. Nommer 1. Hy is die beeld van die onsigbare God. Nommer 2. Die eersgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape. Nommer 3. Hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Nommer 4. Hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente. Nommer 5. Hy wat die begin is as skepper, die eersgeborene uit die dode. Nommer 6. Hy het sonde en die dood oorwin en sodoende die reg verkry om almal wat op hom as verlosser vertrou op te wek. Nommer 7. Jesus het van ewig af bestaan en daarom het hy nou voorrang verkry as hoof van die mensdom en hoof van die kerk. Wat moet jy verander sodat jy Christus se voorrang in jou lewe beter kan ondervind?